Handelinge hoofstuk 16 Paulus het in Derbe aangekom en daarna in Lystra. Daar was 'n gelowige met die naam Timoteus. Sy ma, ook 'n gelowige, was 'n Joodse vrou en sy pa 'n Griek. Die gelowiges in Lystra en Ikonium het net goed van hom gepraat. Omdat Paulus vir Timoteus met hom wou saamneem, het hy hom besneë. Dit het hy gedoen ter wille van die Jode wat in daardie gebied gewoon het want hulle het almal geweet sy pa was 'n Griek Soos hulle van stad tot stad gereis het het hulle die besluite wat die apostels en die ouderlinge in Jerusalem geneem het aan die gelowiges oorgedra en hulle beveel om daarvolgens te handel So is die gemeentes in die geloof versterk en die aantal gelowiges het by u die dag groter geword Hulle het daarna deur die gebied van Frigië en Galasië gereis omdat die Heilige Gees hulle verhoender het om die woord in die provinsie Asie te verkondig. Toe hulle by die grens van Mysië kom, het hulle na Betinie toe probeer gaan, maar die gees van Jesus het hulle dit nie toegelaat nie. Hulle het toe deur Mysië gereis en na Troas toe gegaan. Daar het Paulus in die nag 'n gesig in Macedoniese man gesien wat by hom staan en hom smeek kom oor na Makedonië toe en help ons. Nadat Paulus die gesig gesien het, het ons so gou as moontlik gereed gemaak en na Makedonië toe vertrek. Omdat ons tot die oortuiging gekom het dat God ons geroep het om die evangelie aan hulle daar te verkondig. Ons het van Troas af weggevaar en reguit koers gehou na Samotrake en die volgende dag na Neapolis toe. Daarvandaan as ons na Filippi toe, 'n belangrike stad in hierdie deel van Macedonië en ook Romeinse kolonie. In hierdie stad het ons 'n paar dae gebly. Op die Saterdag is ons na die rivier toe, buitekant die stadspoort, omdat ons gedink het daar sou 'n Joodse bidplek wees. Ons het gaan sit en met die vroue gepraat wat daar bymekaar was. Een van hulle wat geluister het, was 'n vrou met die naam Lydia wat die Joodse geloof aangeneem het. Sy het handel gedryf wy met perswolmateriaal en was van Tiatira afkomstig. Die Here het haar vir Paulus se woorde ontvanklik gemaak. Sy en haar huisgesin is toe gedoop. Daarna het sy ons uitgenooi en gesê: "Aangesien julle daarvan oortuig is dat ek in die Here glo, kom, gaan by my tuis." En sy het ons ooreed om dit te doen. Terwyl ons eendag na die bidplek toe op pad was, het ons 'n slaafin teëgekom in wie daar 'n ware sersgees was. Deur waar sy herrei, het sy vir haar eienaars baie geld verdien. Sy het agter Paulus en ons aangeloop en aanhoudend geskree: "Hierdie mense is dienaars van God, die Allerhoogste. Hulle vertel vir hulle hoe hulle gered kan word." Sy het dit bydra aan mekaar gedoen totdat Paulus dit nie langer kon hou nie. Uit omgedraai en vir die gees gesê: "Ek beveel jou in die naam van Jesus Christus, gaan uit haar uit." Die gees het op dieselfde oomblik uit haar uitgegaan. Twaareinaar sien dat sy nie meer held vir hulle kan inbring nie, het hulle vir Paulus en Silas gegryp en hulle na die owerheid toe op die stadsplein gesleep. Hulle het hulle voor die stadsbestuur gebring en gesê: Hierdie mense is Jode wat moeilikheid maak in ons stad. Hulle wil ons gebruike leer wat ons as Romeine nie kan aanvaar of navolg nie. Die skare het ook teen hulle gekant geraak. Die stadsbestuur het toe hulle kleure van hulle laat afskuer en beveel dat hulle lyfstraf moet kry. Nadat hulle baie geslaan is, is hulle in die tronk gegooi en die bewaarder het opdrag gekry om hulle streng te bewaak. Ope die bevel het hulle in die binneste sel opgesluit en hulle voete in 'n houtblok vasgeklem. Teen middagoggend was Paulus en Silas besig om te bid en tot lof van God te sing. Die ander gevangenes het na hulle geluister. Skielik kom daar 'n groot aardbewing oor die fondamente van die tronk geskit het. Al die deure van die tronk het onmiddellik oopgegaan en al die gevangenes se boeye het los geraak. Die bewaker het wakker geskrik En toe dit hierre van die tronksien oop staan, het hy sy swaard uitgetrek om homself om die lewe te bring, wat hy het gedink die gevangenes het ontsnap. Maar Paulus het baie hard vir hom geskreeu. Moenie jouself doodmaak nie. Ons is nog almal hier. Toe het die bewaarder 'n lig gevra, die sel ingestorm en bewend voor Paulus en Silas neergeval. Hy het hulle buitekant toe gevat en gevra: "Meneere, wat moet ek doen om gered te word?" Hulle antwoord hom. Glo in die Here Jesus en jy sal gered word, jy en jou huisgesin. Hulle het toe die woord van die Here aan hom en al die mense in sy huis verkondig. Op daardie uur van die nag het hy vir Paulus en Silas geneem en hulle wonder gewas. Hy en al sy mense is daar en dan gedoop. Toe bringe hulle hulle na sy huis toe en sit vir hulle 'n ete voor. Hy en sy hele huisgesin was vol blydskap omdat hulle nou in God geglo het. Die volgende môre het die stadsbestuur polisie gestuur met die boodskap: Laat dadelik mense los. Die bewaker het toe die boodskap aan Paulus oorgedra en gesê: Die stadsbestuur het laat weet dat jy letsgelaat moet word. Jy kan nou gaan en voortspoed op jou reis. Maar Paulus sê vir die polisie: Ons is sonder verhoor in die openbaar geslaan in 'n netronk gestop ons wat Romeinse burgers is en nou wil hulle ons silletjies hier wegkry o nee laat hulle self kom en ons uitlei die polisie het dit toe vir die stadsbestuur gaan vertel die het groot geskrik toe hulle hoor dit is Romeinse burgers hulle het gegaan en om verskoning gevra hulle uit die tronk uitgelei en hulle versoek om die stad te verlaat nadat hulle uit die tronk gekom het As hulle na Lydia se huis toe waar hulle die gelowiges gesien en bemoedig het. Daarna het Paulus hulle vertrek. Handelinge hoofstuk 17. Paulus alle het hier omfipulus en Apolonie na Tesalonika toe gereis waar daar 'n Joodse sinagoge was. Soos dit Paulus se gewoonte was, het hy daarin gegaan en op 3 Sabbade na mekaar uit die skrif met die Jode geredeneer. Hy het die skrif uitgelê en daar het aangetoon dat die Christus moet ly en uit die dood moet opstaan het die Jesus wat ek aan julle verkondig het hy gesê hy is die Christus party van die Jode het oortuig geraak en by Paulus en Silas aangesluit 'n groot aantal godvreesende Grieke en 'n aansienlike getal vooraanstaande vroue het het ook nog bygekom Maar die Jode was hieroor afgunstig en het met die hulp van 'n klop niks verd leeglers 'n betoogang op tou gesit wat die stad in oproer gebring het. Hulle het na Jason se huis toe opgeruk en wou Paulus en Silas hê om hulle voor die volk te bring. Toe die Jode hulle in die kry nie, sleep hulle vir Jason en 'n paar ander gelowiges na die stadsbestuur toe en skreeu: "Dit is die mense wat die hele wêreld in beroering bring." Hulle is nou hier in ons stad. En Jason het vir hulle huisvesting gegee. Hulle handel almal in stryd met die keiser se wette en sê dat daar 'n ander koning is, Jesus. Die mense en die stadsbestuur was ontstel toe hulle dit hoor. Maar nadat hulle van Jason en die ander gelowiges die nodige waarborg gekry het, is hulle losgelaat. Sodra dit donker was, het die gelowiges vir Paulus en Silas na Berea toegestuur. Daar aangekom, het hulle na die Joodse sinagoge toe gegaan. Die mense daar was ontvankliker as die in Tessalonika. Hulle het met groot belangstelling na die woord geluister en elke dag die skrif ondersoek om te sien of dit is so Paulus sê. Baie van die Jode het gelowe geword en ook heel party van die Grieke, mans sowel as vooraanstaande vroue. Toe die Jode in Tessalonika Ekter hoor dat Paulus die woord van God ook in Berea verkondig. Het hulle ook daar oproer gaan stook en die mense opgesweep. Die gelowiges het dadelik vir Paulus na die kus toe laat wegbring. Marsillas en Timoteus het daar agtergebly. Die mense wat vir Paulus begelei het, het hom tot by Athene gebring en toe teruggegaan met die opdrag van Paulus aan Silas en Timoteus om so gou as moontlik na hom toe te kom. Terwyl Paulus in Athene vir Silas en Timoteus wag, het hy baie verantwoordig geword, toe hy sien hoe vol afgodsbeelde die stad is. Hy het in die sinagoge met die Jode en die godvreesendes geredeneer en elke dag op die stadsplein met die verbygangers gepraat. 'n Paar wysgeere, Epikureërs en Stoïsiëne, het met hom gestry. Party het gesê Wat sou hierdie praatjiesmaker tog wil sê? Ander het gesê dit lyk of hy 'n boodskapper van vreemde gode is. Dit was omdat Paulus die evangelie van Jesus en sy opstanding verkondig het. Hulle het hom na die Areopagos toegeneem en gesê: "Kan ons te wete kom wat hierdie nuwe leer is wat jy verkondig? Party van die dinge wat jy sê klink vir ons vreemd en ons wil graag weet wat dit beteken." Die Atheneë, sien jy ook gemeen in die, die uitlanders wat daar gewoon het, het hulle tyd aan niks anders bestee as om iets niuts te sê of te hoor nie. Paulus het toe in die middel van die Areopagus gaan staan en gesê: "Atheneërs, ek sien dat julle in alle opsigte baie godsdiendig is. Terwyl ek deur julle stad geloop en kyk na die plekke waar julle aanbid, het ek ook 'n altaar gekry waarop geskrywe staan: aan 'n onbekende god." Nou ja wat julle aanbid sonder om daarvan kennis te hê verkondig ek aan julle God wat die wêreld met alles wat daarin is gemaak het hy is die Here van die hemel en die aarde en hy woon nie in tempels wat deur mense gemaak is nie hy het ook nie nodig dat mense hom versorg nie inteendeel dit is hy wat aan almal lewe en asem en alles gee uit een mens het hy al die nasies gemaak Hy het hulle gemaak om oor die hele aarde te woon. Hy het bepaal hoe lank hulle sal bestaan en waar hulle sal woon. God het hulle gemaak om hom te soek, al sou hulle ook misrondtas om hom te vind. Hy is nie ver van enige een van ons af nie, want deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons. Of so's party van julle digters ook gesê het, ons stam ook van hom af. Aangesien ons dan self van God afstam, moet ons nie dink dat die godheid aan beelde van goud, silwer of klip gelyk is nie. Dit is bloot skeppingse van menslike vaardigheid en verbeelding. God het die tye van onkunde oorgesien, maar nou roep hy al die mense oral op om hulle te bekeer. Want hy het 'n dag bepaal waarop hy regverdig oor die wêreld gaan oordeel deur 'n man wat hy uitgekies het. As bewys daarvan vir almal het hom uit die dood laat opstaan. Toe hulle van die opstanding uit die dood hoor, het party hom uitgelag, maar party het gesê: "Ons sal jou weer hieroor wil hoor." So het Paulus van hulle af weggegaan. 'n Paar mense het egter gelowe geword en by hom aangesluit. Onder hulle was daar Dionysius, 'n lid van die Areopagus, en 'n vrou met die naam Damaris en nog ander saam met hulle. Handelinge hoofstuk 18 Hierna het Paulus Athene verlaat en na Korinthe toe gegaan. Daar het hy vir Aquila, 'n Jood wat in Pontus gebore is, ontmoet. Hy het kort tevore saam met sy vroue Priscilla uit Italië daar aangekom, nadat keiser Claudius beveel het dat al die Jode Rome moet verlaat. Paulus het hulle gaan opsoek en omdat hulle net soos hy 'n tentmakers van beroep was, Het hy het by hulle ingetrek en saam met hulle gewerk. Maar elke sabbatdag het hy in die sinagoge met die mense geredeneer en Jode en Grieke probeer oortuig. Nadat Silas en Timoteus van Macedonië afgekom het, het Paulus al sy tyd bestee aan die prediking om die Jode daarvan te oortuig dat Jesus die Christus is. Maar toe hulle hom aanhou verset en hom beledig, het hy die stof van sy klere afgeskit en vir hulle gesê: As jye verlore gaan, is dit julle eie skuld. Ek aanvaar nie die verantwoordelikheid daarvoor nie. Van nou af gaan werk ek onder mense wat nie Jode is nie. Toe het hy die sinagoge verlaat en na die huis toe gegaan van 'n godvreesende man met die naam Titius Justus. Sy huis was net langs die sinagoge. Crispus, die hoof van die sinagoge, en sy hele huisgesin het tot geloof in die Here gekom. Ook baie ander mense in Korinthe wat die boodskap gehoor het, het gelowig geword en is gedoop. Eendag het die Here in 'n gesig vir Paulus gesê: Moenie bang wees nie. Hou aan met preek en moenie stil bly nie, want ek is by jou. Niemand sal jou aanval of jou kwaad aandoen nie, want in hierdie stad behoort baie mense aan my. Paulus het 'n jaar en 6 maande lank daar gebly en die mense onderrig in die woord van God. Nadat Gallio goewerneur van Agaia geword het, het die Jode agter soos een man teen Paulus in opstand gekom en hom voor die hof gebring. Hierdie man het hulle gesê: "Probeer die mense oral om God op 'n ander manier te vereer wat in stryd is met ons wet." Paulus wou praat, maar toe sê Gallio vir die Jode: "As dit oor 'n onreg of 'n ernstige misdaad gegaan het, was dit my plig om geduldig na julle Jode te luister." Maar aangesien dit 'n gereede kavel is oor woorde en name en julle eie wet, moet julle self daaroor beslis. In sulke sake wil ek nie regter wees nie. Daarna het hulle uit die hof uitgejaag. Hulle het toe almal vir sworsdienis die hoof van die sinagoge gegryp en hom net voor die regbank aangerand. Gallio het hom egter niks daaraan gestuur nie. Nadat Paulus nog 'n tyd lank daar in die gelowiges in Korinthe gebly het, het hy van hulle afskeid geneem en saam met Priscilla en Aquila na Sirië toe vertrek. Voordat hy 'n kenkree aan boord gegaan het, het hy sy hare laat afsny omdat 'n gelofte wat hy afgelê het, vervul was. By hulle aankoms in Efese, het Paulus sy reisgenote verlaat en in die sinagoge ingegaan waar hy met die Jode geredeneer het. Hulle het hom gevra om langer te bly, maar hy wou nie. Hy het van hulle afskeid geneem en gesê: "As God wil, kom ek na julle toe terug." Hy het van Efese af weggegaan en in Sisaria aangekom. Daarvandaan het hy Jerusalem toe gegaan en die gemeente gegroet en toe na Antiochië toe vertrek waar hy 'n tyd lank gebly het. Ternou het hy weer vertrek en deur die landstreek van Galasië en Frigië gereis. Oral het hy die gelowiges geestelik versterk. Intussen het daar 'n Jood met die naam Apollos, wat aan Alexandrië gebore is, in Efese aangekom. Hy was 'n begaafde spreker met 'n deeglike kennis van die Skrif. Hy het in die leer van die Here onderrig ontvang en met groot geesdre gepraat en aan ander noukeurig alles oor Jesus geleer. Maar die dood waarvan hy geweet het, was net die van Johannes. Hy het met vrymoedigheid in die sinagoge begin preek. Toe Priscilla en Aquila hom hoor, het hulle hom huis toe geneem en vir hom die leer van God nog duideliker gemaak. Toe Apollos na Achaia toe wou gaan, het hy die gelowiges om aangemoedig en vir hom 'n brief saamgegee aan die gelowiges daar om te versoek dat hulle hom vriendelik moet ontvang. Daar aangekom was uit tot groot hulp vir dief wat deur die genade van God gelowe geword het want hy het die Jode in die Openbar kragtig weer lê en uit die skrif bewys dat Jesus die Christus is